Goeiedag. In die video gaan ons een sirkelmeetkunde voorbeeld doen. Dit hoort in graad 11 en 12. Een typische vraag wat mense graad 11 of 12 in een examen kan kry. Onthou altyd, die inligting wat hulle vir ons by een skets of figuur gee in meetkunde, is altyd belangrik. Daar is leidrade in wat ons kan gebruik om hierdie probleem op te los. Hulle sê vir ons, met oor hierdie skets, verwys na die figuur, A, B en A, C is raaklyne by A. Dit is die twee donker lyne wat ek daar ingetrek het, is raaklyne. Daai een by die kleiner sirkel en hierdie een raaklyn by die groter sirkel. Dan sê hulle ook, B, D, E en F, D, C is reguit lyne. Dit is die twee rooi lyne wat ek hier ingetrek het. Dit lyk baie keer onbelangrik, maar jy kan nie sommer aanvaar dat daai lyn reguit is nie, behalwe as hulle dit vir ons sê, en daai lyn alles wat vir ons sê. Nou daai lyn kan jy sien, loop van een hoek tot een hoek, so hy is reguit en die ander is reguit, dan moet het nie hierdie onderskat nie. Die eerste ding wat hulle vir ons vra is bewys dat AB is ewewydig aan EC. Ons moet bewys dat daai twee lyne ewewydig is. Ons begin in hierdie geval met sirkel FBDA, hierdie klein sirkeltjie. Ons begin en sê A2 is gelyk aan B4, raaklyn koord of raaklyn AC en koord AD. Dan kan ons skryf, A2 is gelijk aan E12, hoeke in diezelfde segment. Daar is er die twee hoeke, wat die mense noem het hoeke op diezelfde koord. Dan kan ons sien, dat hoek B4 is gelijk aan E12, want dat is ons nou al twee gelijk aan A2. Jy hoef nie die rede te skryf nie, so ek moet een sterretjie daar gesit het, maar B4 is gelijk aan E12. Dan skryf ons, AB is ewewydig aan EC, want die verwisselende hoeke is gelijk. En ek sê altyd, vul het in op die skets. Stop asseblief die video en kry jou brein net om hierdie eerste deel. Die tweede deel van die vraag sê, waarom is AC ewewydig aan FB? Ek sê, dit is baie soos die een wat ons hierbo gedoen het. So ons moet hierdie twee rooi lyne ewewydig bewys en hoekom is hulle dit dan ewewydig? Ons kan begin om te sê, hoek A1 is gelijk aan C9, raaklyn koord. Daar is my raaklyn en daar is my koord en daai hoek is so groot as die hoek daar. Dan kan ons sê, hoek A1 is gelijk aan hoek F, hoeke in diezelfde segment. Of hoek op diezelfde koord. Daar is twee hoeke, sit al twee in die klein sirkel op diezelfde koord of in diezelfde segment. Dan kan ons nou sien, dat C9 is gelijk aan F, dat is al twee gelijk aan A1, ons hoef nie die rede te skryf nie. En dan kan ons sê, AC is ewewydig aan FB, want die verwisselende hoeke is gelijk. Daai twee lyne is ewewydig, want die verwisselende hoeke is ewe groot. En onthou, vul dit dan op die skets in. Stop asblief die video en kry net jou kop hier om. Volgende vraag vir ons bewys dat D6 is gelijk aan A1 plus A2. So ons moet bewys dat daai rooi hoekie daar so groot is soos daai twee kies saam. Ons kan begin hier te sê, hoek D6 is gelijk aan E11 plus E12, buitenhoek van 'n koorde vierhoek. As jy daai koorde vierhoek, daai hoek is so groot soos daai twee saam. Dan skryf ons, hoek A1 plus A2 is so groot soos E11 plus E12 saam, raaklyn koordstelling. Daar is my raaklyn, daar is my koord, en daai hoek is so groot soos die hoek oorkant daai koord. Dan sê ons, D6 is so groot soos A1 plus A2, die rede hoef jy nie te gee nie, maar al twee is so groot soos E11 plus E12. Die sterretjie beteken net, ons hoef nie hierdie te skryf nie. Stop asblief die video, en kyk net of jy hierdie stukkie verstaan. Die laaste deel van die vraag sê, bewys dat AD halveer hoek FDE. So beteken, die rooi lyn halveer die blauw hoek, maar die halveer pla ons 'n bietjie. So wat hulle eintlik sê, is bewys dat hoek D6 is gelijk aan hoek D7. Dis wat die halveer beteken. Ons kan begin hier te sê, hoek D7 is gelijk aan hoek C10, hoek in diezelfde segment. So daai hoek en daai hoek is ewe groot, wat die mense sê hoek op diezelfde koord. Dan kan ons sien, hoek C10 is gelijk aan hoek A1 plus A2, verwisselende hoeke. So daai hoek daar is so groot soos daai twee saam, oor die verwisselende hoeke van die ewewydige lyne. Dan skryf ons, A1 plus A2 is so groot soos D6, ons het reeds bewys daarso. So nou weet ons, D6 is gelijk aan D7. So ons kan nou sê, AD halveer hoek FDE,
want die twee stukkies is ewig groot. Stop asseblief die video en kyk of jy verstaan hoe hierdie gewerk het. Indien jy nie heeltemal volg hoe dit moontlik is wat ons hier gedoen het nie, gaan kyk na die videoetjie Meetkunde Logika Wiskedou, tik dit op YouTube en kyk bietjie na die logika wat ons hier moet kan verstaan. Toe asseblief jy aan of jy van die video gehou het al dan nie en teken gerus in op die kanaal. Geniet die meetkunde.